Goeiedag almal, ek is Mani van Bloemfontein. Dit is vandag Sondag, die 3de Mei 2026. Ons doen die nuus in kollig en ons hoofopskrif sê: verkiesing, besluit self, wen of verloor. Jou volle storie is hier. Trump en sy magte, CP-akteurs kry baie dollars. IK kry pak in die hof. 4 atlete se toekoms blink. Heatherly, mik hoog. Bly ingelig, bly voor. Op 4 November 2026 gaan Suid-Afrikaanse kiesers weer na die stembusse vir die munisipale verkiesings, 'n verkiesing wat direk sal bepaal hoe stede, dorpe en gemeenskappe in die komende jare bestuur sal word. Hierdie verkiesing word deur baie kenners beskryf as 'n kritieke keerpunt vir plaaslike regerings. Munisipaliteite is verantwoordelik vir basiese dienste soos water, elektrisiteit, sanitasie, paaie en plaaslike ontwikkelings, dienste wat elke burger daagliks raak. Die boodskap uit verskeie politieke en burgerlike groepe is duidelik. Kiesers moet self besluit of hulle munisipaliteit gaan misluk of gaan floreer. In baie gebiede reg oor die land is daar toenemende kommer oor dienslewering, infrastruktuur wat verval en finansiële wanbestuure. Aan die ander kant is daar ook munisipaliteite wat verbetering toon deur beter beplanning en aanspreeklikheid. Stemdag 2026 word dus nie net as 'n politieke proses gesien nie, maar as 'n direkte geleentheid vir gemeenskappe om verandering te vereis. Kiesers word aangemoedig om hulle registrasies te bevestig, hulle stemreg uit te oefen en ingeligte besluite te neem oor plaaslike leierskappe. Politieke partye is reeds besig met veldtogte reg oor die land met fokusse op werkverskaffing, beter dienslewerings en herstel van vertroue in plaaslike regerings. Kenners waarsku egter dat lae opkoms by die stembusse 'n groot invloed kan hê op die uitkoms en toekomstige bestuur van munisipaliteite. Die kernboodskap bly: die toekoms van jou gemeenskap word nie net bepaal in die parlement nie, maar in jou eie stem, in jou eie wijk. Op 4 November 2026 gaan Suid-Afrikaners dis 'n belangrike vraag moet beantwoord: gaan ons munisipaliteite floreer of gaan hulle verder misluk? Dit alles hang af van die kiezer. Washington, VSA, berigte uit die Verenigde State dui daarop dat president Donald Trump weer in die fokus van politieke debat is, na beweringe dat hy sekere prosedures of besluitnemingsprosesse rondom die land se gewapende magte en verdedigingsbedrywighede probeer omseil het. Volgens politieke waarnemers gaan dit oor kwessies wat verband hou met militêre besteding, strategiese besluitnemings en die rol van die uitvoerende gesag in verdediging. Hierdie ontwikkeling het nuwe gesprekke ontketen oor hoe ver 'n president se magte strek wanneer dit kom by die beheer en bestuur van die Amerikaanse weermag. Teenstanders voer aan dat enige poging om gevestigde prosesse of kongresbeheer te omseil ernstige vrae oor grondwetlike balanse en toesig laat ontstaan. Ondersteuners van Trump meen egter dat sy benadering deel is van 'n sterker fokus op nasionale veiligheid en vinniger besluitnemings in krisistye. Tot dusver is daar geen formele bevestigings van enige onwettige optrede nie en die situasie word hoofsaaklik in politieke en mediakringe bespreek. Kenners waarsku dat hierdie so debatte dikwels die spanning tussen die uitvoerende gesag en wetgewende beheer oor militêre aangeleenthede beklemtoon, 'n kernaspek van die Amerikaanse politieke stelsel. Die situasie ontwikkel steeds en verdere verduidelikings word van amptelike bronne verwag. Die Noordwes-provinsie word tans getref deur ernstige weerstoestande, aangesien swaar reënvalle reeds oor die streek aanhoudend uitsak wat wydverspreide oorstromings op paaie, brûe en landbougebiede veroorsaak het. Owerhede berig dat verskeie landelike en plaaslike gebiede swaar getref is met watervlakke wat vinnig styg en in sommige gebiede toegangspaaie heeltemal onbruikbaar of afgesny is. Op een plaas alleen is 'n buitengewone 126 mm reën binne 24 uur aangeteken, waar die intensiteit van die weerstelsel wat oor die provinsie beweeg sterk beklemtoon. Plaaslike boere staar nou ernstige uitdagings in die gesig met oorstromende lande wat gewasse, vee en plaasinfrastrukture bedreig. In sekere gebiede is lae brûe onder water wat vervoer en noodtoegang ernstig bemoeilik. Rampbestuurspanne is op 'n gereedheidsgrondslag en monitor die situasie noukeurig. Inwoners word gewaarsku om nie oorstroomde paaie te probeer oorsteek nie en om uiters versigtig te wees aangesien verdere reën wel moontlik is. Weervoorspellers dui daarop dat die weerstelsel nog vir 'n tydperk dele van hierdie provinsie kan beïnvloed, wat kommerwek oor verdere oorstromings en moontlike skade aan infrastruktuur. Inwoners word versoek om veiligheid eerste te stel, onnodige reise te vermy en op hoogte te bly via amptelike weer- en noodkanale. Dit is 'n ontwikkelende situasie en verdere opdatering sal volg soos die toestande verander. Meer as 2 dekades nadat een van die wêreld se gewildste komediereekse tot 'n einde gekom het, bly in die rolverdeling van Friends steeds groot finansiële voordele uit die reeks te ontvang.
Die gewilde reeks wat oorspronklik in 2004 geëindig het ook oor die jare 'n kultestatus bereik en word steeds wêreldwyd heruitgesaai en op stromingsdienste gekyk. Hierdie volgehoue gewildheid beteken dat die hoofakteurs steeds jaarliks beduidende inkomste uit sogenaamde residuele betalings ontvang. Volgens vermaaklikheidskenners bly Friends een van die mees winsgewendste heruitgesaaide televisieprogramme ooit, met globale strominge en uitsaai ooreenkomste wat die reeks lewendig hou in die moderne era. Een van die bekendste gesigte van hierdie reeks, Lisa Kudrow, saam met haar mede-rolspelers, word steeds gereeld in die media uitgelig vir die voortgesette inkomste wat uit die reeks se wêreldwye suksese spruit. Lisa Kudrow het wêreldroem verwerf vir haar rol as Vou Buffy en saam met die res van die ensemble word sy steeds verbind aan een van die televisie se mees ikoniese programme. Kenners sê die volgehoue inkomste van die rolverdelings beklemtoon die langtermynwaarde van suksesvolle produksies. Veral in 'n tyd waar stromingsdienste ou inhoud voortdurend herleef en herverkoop, selfs na 22 jaar, na die finale episode, bly Friends, dis nie net 'n kulturele ikonie, maar ook 'n finansiële suksesverhaal vir sy sterre. Dit bly 'n bewys dat sommige televisieprogramme werklik vir ewig hou aanleef. Die wat lange kommissie van ondersoek is tans reeds vir meer as 100 dae besig met intensiewe ondersoeke na beweringe en vrae rondom korrupsie en administratiewe wanbestuur. Die kommissie, wat ingestel is om ernstige beweringe van ongeruimthede in verskeie sektore te ondersoek, het reeds die getuienis van verskeie sleutelgetuies aangehoor. Hierdie getuienis het nie wille gewerp op moontlike gevalle van onreëlmatige optredes, swak beheermeganismes en moontlike misbruik van openbare fondse. Volgens waarnemers is hierdie prosesse kompleks en uiters gedetailleerd, aangesien elke verklaring noukeurig ondersoek en getoets moet word teen beskikbare dokumentasie en bewyse. Ten spyte van die feit dat die kommissie reeds vir 'n lang tydperk sit, is dit duidelik dat die ondersoek nog ver van voltooi is. Meer getuies word steeds opgeroep en verdere verhore word in die komende weke en maande verwag. Die doel van die kommissie bly om duidelikheid te bring oor die omvang en moontlike korrupsie en om aanbevelings te maak wat kan help om toekomstige misbruik van openbare hulpbronne te voorkom. Intussen volg die publiek die verrigtinge met groot belangstellings, aangesien die bevindinge moontlik verrykende gevolge vir bestuur en aanspreeklikheid in verskeie instellings kan hê. Die Universiteit van Kaapstad het aan bewering misluk in 'n poging om sekere oud studente van sy kampus te verwyder, wat nou nuwe vrae laat ontstaan het oor regte, toegang en kampusbeheer. Die aangeleentheid hou verband met 'n dispuut oor wie toegang tot die universiteit behoort te hê, veral wanneer dit kom by individuele wat nie meer aktiewe studente is nie. Die universiteit het glo stappe geneem om die betrokke oud studente te verwyder, maar hierdie poging het nie nou geslaag nie. Regskenners meen dat sulke sake dikwels kompleks is, aangesien dit die balans raak tussen 'n instelling se reg om sy eiendom en veiligheid te bestuur en individue se regte tot toegang en vryheid van beweging. Die situasie het ook reaksie ontlok van studente en burgerlike organisasies, met sommige wat die universiteit se optrede ondersteun in die belang van orde en veiligheid, terwyl ander meen dit beperk sekere regte. Die universiteit het ook nog nie volledige kommentaar gelewer oor hierdie mislukte poging nie, maar daar word verwag dat verdere stappe of verduidelikings kan volg. Intussen bly die kwessie onder die vergrootglas. Die streekhof van Parow het 'n individu skuldig bevind aan bedrog nadat hy op bewering 'n Ponzi-skema bedryf het waarin beleggers miljoene rande verloor het. Volgens hofverrigtinge het die beskuldigde beleggers gelok met beloftes van hoë en vinnige opbrengste, maar in werklikheid fondse van nuwe beleggers gebruik om ou beleggers uit te betaal, 'n klassieke kenmerk van 'n Ponzi-skema. Die hof het bevind dat die beskuldigde skuldig is aan bedrog wat na raming meer as 9 miljoen rand beloop het. Verskeie slagoffers het tydens die verhoor getuig oor die finansiële verliese en persoonlike impak wat die skema op hulle lewens gehad het. Die landdros het beklemtoon dat sulke finansiële misdade ernstige gevolge het en dat die hof 'n duidelike boodskap wil stuur. Vonnisoplegging sal na verwagting binnekort plaasvind. Owerhede het intussen weer 'n beroep op die publiek gedoen om versigtig te wees vir beleggingsskemas wat onrealistiese winste beloof. Die saak dien as 'n waarskuwing aan beleggers om deeglike navorsing te doen voordat hulle geld by enige plek gaan belê. Suid-Afrikaanse atletiek het weer rede om trots te wees nadat 4 jong atlete wat reeds as die 4 blitse van Suid-Afrikaanse atletiek beskryf word, goud verower het by die byeenkoms by die Pildiet Stadion. Die atlete Kayla Legrandsie, Romay Burger, Gabriela Maree en Joviale Mbisha het uitsonderlike vertonings gelewer en die veld oorheers in hulle onderskeie items wat gelei het tot goudmedaljes oorwinning vir almal. Hulle prestasies het nie net die skare beïndruk nie, maar ook afrigters en sportkenners wat hulle spoed en tegniek en fokus as uitstaande beskryf het. Na hulle suksesse by Pildiet het hulle ook bevestig dat hierdie 4 atlete nou Suid-Afrika sal verteenwoordig.
in Gaborone, Botswana, waar hulle volgende internasionale kompetisie sal plaasvind. Sportamptenare sê die span verteenwoordig 'n nuwe generasie van Suid-Afrikaanse atletiek talent en daar is groot verwagtinge dat hulle ook op internasionale vlak sal kan uitblink. Die land sal met trots agter hulle staan terwyl hulle voorberei om die Suid-Afrikaanse vlag in Gaborone hoog te hou. Baie geluk aan die 4 kampioene en sterkte vir julle pad vorentoe. Die Suid-Afrikaanse fietsryer Alan Heatherly maak gereed vir 'n groot mylpaal in sy loopbaan wanneer hy volgende week vir die eerste keer aan die wêreldbekende Giro d'Italia gaan deelneem. Die Giro d'Italia, een van die meeste gesogte en uitdagendste wedrenne in professionele fietsry, lok jaarliks van die wêreld se beste fietsryers. Vir Heatherly is hierdie deelname 'n belangrike geleentheid om homself op internasionale verhoog te kan bewys. Volgens bronne naby aan die span het hy intens voorberei vir die kompetisie en is in 'n goeie vorm vir die strawwe roetes wat vir hom voorlê. Kenners meen dat die ervaring van so 'n groot toer nie net sy loopbaan kan bevorder nie, maar ook waardevolle blootstelling aan topvlak kompetisie kan bied. Die Suid-Afrikaanse ondersteuners sal beslis met groot belangstelling sy vordering volg, aangesien hy die land se vlag in een van fietsry sy grootste verhoog sal dra. Die aftelling het begin en alle oë sal op Alan Heatherly wees wanneer hy volgende week aan die wegspringlyn sal deelneem. Spelers wat vanjaar uitgestaan het in die SA-beker reeks kan moontlik 'n unieke geleentheid kry om hulle self op internasionale vlak te kan bewys. Volgens Suid-Afrikaanse rugby se bestuur word daar beplan om 'n span saam te stel uit die toppresterende spelers in die kompetisie om deel te neem aan 'n vriendskaplike wedstryd teen Uganda se nasionale rugby span. Hierdie inisiatief is daarop gemik om opkomende talent blootstelling te gee aan internasionale rugby en om die diepte van Suid-Afrikaanse rugby verder te ontwikkel. Amptenare meen dat Suid-Afrikaanse beker reeds bewys het dat dit 'n belangrike platform is vir spelers om hulle talente te wys en dat hierdie geleentheid 'n verdere motivering kan dien om op hulle beste te presteer. Die moontlike wedstryde teen Uganda sal nie net waardevolle wedstrydervaring bied nie, maar ook help om bande tussen die twee rugbylande verder te versterk. Advertensie van Netwerk 24, teken in en kry verskeie tydskrifte en koerante. Advertensie van Bloemkeel vir jou. Jy kan vir Dian of Susan by 082-390-339 skakel. Hulle sal jou voertuigregistrasie namens jou behartig. Ons weerberig vir die streek lyk so: Messina 2032, Polokwane 1527, Lephalale 1732, Mbombela 1530, Mahikeng 1628, Pretoria 1728, Johannesburg 1526, Ermelo 1025, Galagari 1630, Gaborone 1931, Richards Bay 1731, Pietermaritzburg 1328, Durban 1728, Port St Johns 1531, Pongola 1732, Maputo 2132, Bethlehem 822, Bloemfontein 1123, Allewal Noord 924, Welkom 1325, Vryburg 1328, Kimberley 1327, Appington 1628, Prieska 1327, Springbok 1127, Karasburg 1730, Keetmanshoop 1731, Mariental 1632, Alexanderbaai 1222, Brandvlei 1427, Loedersbaai 1424, Vredendal 1529, Kaapstad 1520, Sutherland 1021, George 1630, Jeffreys Bay 1332, Cabarra 1231, Grafreinet 1227, Kaaphooggelas 1424, De Aar 1124, Molteno 28 in die middag, Beaufort Wes 1227, Oos-London 1328, Mabalane 21 en 34 grade Celsius. Die weervoorspelling vir vandag lyk so: Gauteng gaan gedeeltelik bewolk wees en koel tot matig warm, kans op ligte reën of donderbuie in die middag. Die Weskaap koel tot koud met gedeeltelike wolke. Reën is moontlik langs die suidkus, die Ooskaap gedeeltelik bewolk en koel. Ligte reën is moontlik in die suidelike dele. KwaZulu-Natal warm en vochtig met bewolkte toestande. Verspreide donderbuie is ook moontlik. Die Vrystaat provinsie koel in die oggend met sonnige tot gedeeltelik bewolkte toestande. Kans op laatmiddag donderbuie bestaan wel. Die Noordwes provinsie gedeeltelik bewolk en warm. Donderbuie is moontlik later in die dag. Limpopo provinsie warm tot baie warm met sonnige toestande. Min kans op reën bestaan. Mpumalanga provinsie gedeeltelik bewolk en warm. Kans op donderbuie in die hoë liggende gebiede bestaan. Noord-Kaap provinsie oorwegend sonnig en droog, warm in die binneland. Ons markte vir die dag lyk so: die rand verhandel teen R16.65 teenoor die Amerikaanse dollar,
Die Australiese dollar kos R11.99, die euro verhandel teen R19.50, 'n pond kos R22.59, 'n yen kos 10 sent, platinum per fyn ons is $1,991, palladium per fyn ons is $1,528, silwer per fyn ons is $75.44, goud se prys is $4,612, Brent ruolie kos $110.40. Ons gedagte vir die dag. Dis al vir vandag. Onthou om te like, deel met jou vriende en jou vriendinne en onthou om te subscribe op my kanaal. 'n Aangename Sondag en week verder word vir almal toegewens.